Goeiedag almal, baie lekker om weer met julle te kan mag tyd spandeer. Soos wat julle weet, is ek en Dominee Chris op Sondag besig met die hele reeks van die Ek Is uitsprake van Jesus. En ek het hierdie Sondag bietjie gesels oor Jesus wat die lig vir die wêreld is, waar hy sê ek is die lig vir die wêreld. En ek het gedink ek het 'n baie oulike praktiese uitbeelding hiervan dit vir die kinders. Daarom gaan ek so bietjie aanhaak en aanhou met hierdie boodskapie van Jesus wat die lig van die wêreld is. So dis dan met ander woorde ons tema vir hierdie week. As mens dink aan lig oor die algemeen, lig, dan kry mens twee tipes lig. Natuurlik die eerste tipe lig is die lig wat die son verskaf of die lig wat ek en jy as mens gebruik wanneer ons die ligskakelaar aanskakel en daar's lig. Of as ons 'n kers aansteek en daar's lig. Dis die fisiese lig. Of as jy iets met soos wat soos met batterye werk, 'n flitslig of so aansteek. Dit is fisiese lig. En hierdie fisiese lig is eintlik wonderlik, want dit die oomblik as die lig op iets skyn, dan sien jy dit, dan sien jy en wat eintlik wonderlik is van die son is dit maak sigbaar vir ons die handewerk van God. So dis wonderlik om te dink aan die lig, die fisiese lig. Maar dan is daar nog 'n ander lig. 'n Baie besonderse lig, so besonder en uniek dat God die Vader sy seun moes afstuur aarde toe om hierdie lig vir ons te kom wees, vir ons te kom leer en dit dan ook vir ons te impart of dit vir ons te oorhandig sodat ons die lig is. Maar ons lees dan nou Jesus homself openbaar in Johannes waar hy sê ek is die lig vir die wêreld. En hierdie lig, as Jesus praat van die lig van die wêreld, dan praat hy nommer 1 van sy woord, want ons lees in Psalms die sy woord is die lig vir ons pad. Dan lees ons ook dat hierdie lig is sy waarheid, want wanneer Jesus se waarheid oor sekere goed kom skyn, dan maak hierdie waarheid ons éventueel vry. So dit is ook die waarheid, die lig. En die lig is ook die ewige lewe. Wanneer Johannes dan spesifiek praat van Jesus die lig vir die wêreld, dan éventueel sê hy ook hierdie lig is vir ons die ewige lewe. So dit is die lig, die besonderse lig wat Jesus moes aarde toe kom om te kom wees vir ons. Nou fisiese lig is absoluut noodsaaklik vir fisiese lewe. Geen plant of dier of enige mens of enige ding op hierdie aarde sal groei of sal lewe sonder sonlig nie. So ons het die sonlig brood nodig. Inteendeel, hulle sê plante is fototropies. Nou fototropies beteken hulle volg die son. En ek dink 'n goeie voorbeeld natuurlik is die sonneblom. Die sonneblom se gesiggie sal in die oggend na die son toe gaan en heel dag as wat die son beweeg, sal die sonneblom se kop ook beweeg totdat hy dan éventueel af is. So dit beteken fototropies. Met ander woorde, die sonlig het ons brood nodig vir lewe, maar net so het ons geestelike lig nodig om ons geestelik te laat voortbestaan. Hierdie geestelike lig is natuurlik die lig van Jesus Christus. Nou in Johannes kom Jesus dan nou en hy sê ek is die lig vir die wêreld. Maar dan weet ons almal wat die uiteinde hiervan was. Die oomblik toe Jesus die waarheid, die lig kom wees en kom skyn, het almal nie noodwendig daarvan gehou nie. Ek dink veral aan die Fariseërs. Ons dink aan die insident waar hulle die vrou na Jesus toe gebring het wat egpreek gepleeg het. En hulle wil almal stenig en hulle vra vir Jesus, is dit reg? En hy trek toe 'n lyn in die sand en hy sê die een wat geen sonde het, nie kan die eerste klip gooi. So op daai oomblik kom skyn Jesus sy lig van waarheid in die situasie en die Fariseërs het nie daarvan gehou nie. Inteendeel het die wêreld so nie gehou van hierdie lig wat Jesus vir ons kom wees het hier op aarde nie, dat hulle éventueel daai lig wou uitdoof. En dit is aan die dood met Jesus aan die kruis. So wanneer Jesus dan nou sê hy is die lig van die wêreld, het hy eintlik bedoel het hierdie lig eintlik kom skyn maar nie almal het daarvan gehou nie en die wêreld het dit eintlik verwerp. Maar dan sien ons 'n wonderlike ding. Ons sien wanneer Jesus dan nou wel doodgaan aan die kruis, net voor Jesus opvaar, ontvang ons die Heilige Gees. Nou kom woon Christus in elke mens se lewe. En nou sê Matteus 5 vers 14 dat julle, met ander woorde ek en jy, is nou die lig van die wêreld wat die wêreld moet verlig. En dan gaan hy voort en hy sê 'n stad wat bo op 'n berg lê kan mos nie weggesteek word nie. 'N Mens steek ook nie 'n lamp aan en sit dan 'n emmer daaroor nie. Inteendeel, jy sit dit bo op 'n lamp staande, dan maak dit lig vir almal in die huis. Julle moet so voorbeeldig lewe dat julle helder lig sal laat uitstraal. Dan sal die mense dit sien en ons hemelse Vader daarvoor prys.
So nou sê Jesus eintlik vir ons, ek en jy moet sy lig kom reflekteer en kom skyn hier op aarde. En dit doen ons deur ons dade, die manier hoe ons leef, die manier hoe ons die getuienis van Christus leef, die karakter van Christus hier op aarde uitleef. Die oomblik as ek Christus kom verteenwoordig of kom reflekteer hier op aarde, dan skyn ek sy lig. Maar het julle geweet dat die maan het geen natuurlike bron van lig nie? Die maan is nie soos die son wat van self skyn nie. Die maan reflekteer 100% slegs die lig wat die son op hom skyn. So daai maan wat ek en jy nou aan sien, se lig is absoluut van die son wat op hom skyn en hy reflekteer dit na ons toe. En nou presies net so, moet ek en jy so in Christus gefokus wees dat ek en jy sy lig sal kom reflekteer hier op aarde. Hoe wonderlik is daai beeld nie? Nou Jesus toe hy op aarde was natuurlik nie 'n rondlopende gloeiende gloeilamp nie, maar ons sien elke keer wanneer daar iets kosbaar of iets hemels gebeur hier op aarde, dan sien ons dat dit skyn of daar's lig verteenwoordig. Ons dink aan die hemelse wesens wanneer hulle afkom aarde toe, wanneer die engele met Josef en Maria apart kom praat, dan sê hulle hulle skyn soos lig. Dan lees ons ook in Psalm 104 vers 2 waar God self sê he wraps himself in light. Hoe amazing is dit nie? God self trek die lig vir hom aan. Dan sien ons wanneer Moses tyd met God op die berg spandeer, dan vra hy bytyd vir God, kan ek jou ten volle sien? En God sê nee, jy kan nie, want geen mens kan bly leef om die volle wese van God te sien nie. Maar hy steek toe vir Moses weg in 'n rotswand en hy loop met sy agterkant verby Moses en dit het so geskyn dat toe Moses van daar af beweeg weer terug af van die berg af na die mense toe, het sy gesig letterlik gegloei, geskyn. Soveel so dat hulle 'n doek daaroor moes sit, want dit het mense bang gemaak. So is lig en die skyn van lig 'n konstante beeld wat ons deur die Bybel sien. Ons sien ook wanneer Jesus aarde toe kom, dan volg die wyse manne die ster wat skyn in die lig en dit dui Jesus se geboorteplek aan. En ook wanneer die herders saam met die engele kore sing, dan sien ons hoe dit in lig, die engele kore se lig dit skyn. En dan die laaste voorbeeld sien ons ook natuurlik in Openbaring 1 vers 16, wanneer Jesus dan nou terugkom, sê Johannes, gaan hy skyn en hoor sy woorde, hy sê sy gesig was soos die son wat in alle heerlikheid geskyn het. So hierdie lig wat ek en jy moet reflekteer, is eintlik God se heerlikheid wat ons hier op aarde moet kom bring en moet kom skyn hier op aarde. Daar's natuurlik 'n groot voordeel van lig. Lig laat mens groei. Lig laat groei gebeur. Sonlig, geen plant op aarde kan groei tensy hy nie sonlig kry nie. So sonlig maak dat ons kan groei. Net so moet die lig van Christus in ons lewens ons geestelik tot volwassenheid laat groei. So ons moet so gewortel wees in die waarheid en in die lig van Christus dat ons tot volle volwassenheid kan groei. Want dit is God se begeerte om lig te wees. En so skyn ons dan die lig uit. Lig gee natuurlik ook vir ons bevestiging of ek wil amper sê wanneer die son so op jou lekker bak, dan bring dit dan 'n rustigheid en 'n vrede in 'n mens. Is dit nie so nie? Net so wanneer ek baask in die lig van Christus, wanneer ek gefokus is op die lig van Christus, dan bring dit 'n vrede in ons. 'n Vrede te midde van storms, te midde van moeilike omstandighede, kan ek rustig wees en vol vrede wees, want Christus het my en ek skyn en ek leef in die lig van Christus. So 'n lig, ek en jy is nou geroep hier op aarde om die lig te wees en om die lig te reflekteer van Christus hier op aarde. Nou het ek 'n praktiese voorbeeldjie daarvan ter wille van die kinders. Soos wat julle sien hier het ek 'n kersie wat brand en dit verteenwoordig natuurlik ek en jy wat natuurlik ons lig moet skyn in die op aarde. Ons is die lig vir die wêreld. Maar dan weet ons ook, soos wat nou gesien het, die wêreld is nie altyd noodwendig oop vir die lig nie. Die wêreld hou nie altyd van die lig nie. So die wêreld sal altyd kom en kom probeer om ons lig te verdoof. So kom die wêreld en op elke hoek en draai probeer die wêreld om ons lig te verdoof. Maar dan sien ons dit werk nie. Niks op hierdie aarde kan die lig van Christus in ons as volgers van Jesus uitdoof nie. Niks kan dit uitdoof nie. Want hoekom? Hoekom nie? Want hy sê, vir die wat hom volg, vir die van ons wat in hom leef, wat sy lig skyn, ons is in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie. Met ander woorde, God sê ons is nie van die wêreld nie, want God het ons geheilig.
Geheilig beteken to be set apart, om een kant gesit te wees vir 'n bepaalde doel. So ons is apart van die wêreld. Ons leef in hierdie wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie. So en dis hoekom ons liggies altyd kan laat bly skyn en die wêreld nie 'n invloed op ons hoef te hê. Daar's egter 'n maar. Daar's egter een persoon wat wel hierdie lig in ons kan uitdoof. En daai persoon is ek en jy self. Slegs wanneer ek en jy kies om ons te vereensgewig met die wêreld eerder as in Christus, sal ons lig uitgedoof word. Slegs dan. So die sleutel lê in my en jou hande. As ek en jy kies om in Christus se lig te leef en ons dit reflekteer, dan kan ons die lig op hierdie in hierdie wêreld wees. Maar as ek en jy kies om ons te vereensgewig met die wêreld, slegs dan kan ek en jy self die rede wees hoekom ons lig nie meer skyn nie. Maar die beste van alles is dat God begeer dat ek en jy ons lig juis in hierdie aarde sal skyn, want hierdie aarde is so honger vir lig. En hulle, ek dink die wêreld begeer dat daar iemand sal begin opstaan en 'n lig wees wat hulle kan volg. So in hierdie volgende seisoen kom ek en jy fokus daarop om ons fokus absoluut op die lig van Christus te fokus sodat ek en jy kan skyn en reflekteer daardie lig wat ons in Christus vind. Want hierdie honger wêreld het dit so brood nodig dat iemand nog net 'n lig sal skyn. So kom ek en jy in die volgende tyd gaan wees die lig en ons reflekteer die lig van Christus hier op aarde. Mag dit julle bemoedig, mag dit julle versterk. Ons gesels volgende week weer.